Dink nie is 2 maande nie, ek dink is ure, nie eens ure nie. Jy het 'n paar training sessions, maar dit is baie belangrik. Hulle is ook twee spanne wat na die WAFCON toe gaan, so hulle voorbereiding is miskien dieselfde soos ons in. Jy weet, hulle, Botswana bring die physicality, jy weet, hulle bring die transitions, hulle bring die counter attack en jy weet, dit gaan baie belangrik wees as jy nowadays na die games kyk. Jy kan sien alles is oor transition, so ons moet bereid wees vir daai. Zambia op die ander kant, jy weet, dis 'n baie improved span. Jy weet, oor die jare ooit ook Olimpiese spele toe gegaan back to back en jy weet, hulle voorspelers is baie baie vinnig en goed in transition, maar hulle het ook 'n nuwe coach wat miskien vir hulle ander styl laat wil speel. Ons, jy weet, ons het 'n bietjie na die analysis gekyk. So dit gaan 'n challenge wees, maar dis is soort 'n die challenges wat jy wil hê voor WAFCON, want dit gaan 'n toernooi wees waar jy weet, versatility moet hê en baie opsies moet hê en dit sal vir ons wys wat ons nog moet opwerk, maar ek dink die prepkamp, jy weet, in Junie gaan baie baie belangrik wees wat ons baie dieper kan gaan in goede wat ons wil regkry.